Hallo julle en baie welkom by nog 'n fantastiese episode van On the Rocks. My naam is Carly. En ek is Janke Murray. Ons gaan vandag die Hardapstreek beter leer ken. Ons kuier vandag hier by Boutique Guesthouse Mariental. Ek gaan gesels met die eienaar Stefan Nel. En ek gaan in die kombuis inloer by Chef Rihanna en Chef Tolly om te sien wat hulle vir ons voorberei het. En ons hoop julle geniet hierdie episode saam met ons. Sien julle nou-nou. Welkom terug julle. Ons is by die deel van die episode waar ons vir Boutique Guesthouse Mariental bietjie beter gaan leer ken. So ek sit hier saam met die eienaar Stefan Nel. Baie baie dankie dat ons vandag saam met julle kan kuier. Yes, wat 'n voorreg. Dit is vir ons 'n voorreg. Het jy gesien hoe mooi is julle plek? Nee, baie En jy het ons bederf met 'n glas wyn, so cheers op daai. Dis altyd lekker. Stefan, sal jy asseblief vir my 'n bietjie van 'n agtergrond gee van Boutique Guesthouse? Wow, hoeveel tyd het ons? So, Soveel soos wat jy nodig het. die gastehuis self, ek meen dit was ons groot rockhuis. Ons is 'n gesin van 5 gewees en ons het hier ingetrek 1998. En alles hierso, elke kamer is geskep vir 'n gedeelte in ons huis. So dit is altyd vreemd as jy instap by 'n kamer en dan dink jy, Jesus, like, hierdie was ons kombuis gewees, hier het ons gesit, jy weet, hier het ons dit gedoen, hier het ons dat gedoen. En toe my pa sy hart vir die Here gegee het, het hy baie mense probeer help en inneem en huisves. Hy het hierdie boonste 3 kamers gebou wat ons nou verander het in familiekamers. En sy droom, sy passie was eintlik net maar om die hele huis te ontskep in 'n gastehuis. Okay. Kleinweg nie om geld te maak daaruit nie, nie om 'n bestaan te maak daaruit nie, maar om mense te huisves. Okay. En net na my pa se dood in 2016, toe besluit ons maar kom ons maak sy droom waar en ons verander alles in 'n gastehuis. So tot en met 2015 was dit julle familiehuis gewees? Ja, okay. 2016 is my pa oorlede en 2017 het ons begin revamp en bou, ekskuus vir die Afrikaanse woordie. Maar ja, 2018 toe maak ons die deure oop en ons sê luister, ons verwelkom elke mens wat wil kom woon by ons. Okay. En ons doen dit in die manier wat Chris Nel sou, jy weet, en ons doen dit in 'n familiebasis. Ons nooi jou in ons huis in, want dit is wat dit is. Dit is julle huis, dit is letterlik julle huis. Ons woon hierso, ons het familietyd hierso, ons is elke dag hierso, so. Yes, ja. Jy en jou vrou bly ook op die perseel saam met julle 2 seentjies. Ja, en ek het die ongelooflike voorreg om nog my ma te hê. Okay. En sy bestuur die gastehuis vir my. So julle is 'n regte familiebesigheid, ja, vir familielede, vir gesinsmense. Maar ja, ek moet sê, vandat mense by die kamers inloop, daar is 'n verwelkomende atmosfeer. Dit voel soos, oh my word, ek is by my huis. Ek kan op die bed sit, ek kan terugsit met 'n glas wyn, hier stoep hierbo. Dis 'n regtig nette plek vir, vandag was 'n lang dag gewees. Ek wil 'n koppie koffie drink, ek wil sit met my glas wyn, ek wil met my mense gesels, ek wil net bietjie by die huis wees. Dit is baie lekker om te hoor. Dit is regtig vir my verskriklik mooi. Vandat ek die eerste keer hier ingeloop het, ek dink 2,5 jaar terug, ja, toe het ek my man gebel, toe sê ek vir hom, it's like home. It's really like a home away from home. So ek is 100% seker, al julle gaste, julle het seker baie gaste wat terugkom. Ja. Nadat hulle die eerste keer hier was. Weet jy, snaaks genoeg ons mark bestaan meer kommersieel. Baie ouens wat op en af travel, van Windhoek en hulle wil af suid gaan en baie besigheidsouens wat verbykom. Maar grotendeels seisoenaal het ons Suid-Afrikaners en toeriste obviously wat van ver af kom. Yes. So ons het baie van, jy sal nie glo nie, van ons oorseese mense wat ons WhatsApp en sê luister Stefan, luister Stefanie, Ons wil weer in dieselfde kamer bly. Ons wil Ek wou weer nou by gesê stoep het. sit en ons wil tog weer ons honde ook saambring. Dan bring hulle. Dis okay. Wonderlik, so julle is pet friendly. Ja, ag, Okay, good to know. ek met my ma het op 'n tyd agt honde gehad. En Julle klink soos 'n prettige huis om in groot te word. Wow. Gelukkig vir my, want hulle is oral onder my voete, maar oulike goedjies gewees. Hulle is minder nou, so. Ja. Okay. Ja. Het julle honde of katte of diertjies? Behalwe die twee kinders, want hulle Nee, is op hierdie ja. stadium probably soos diertjies. Hulle is. Twee seuns, dis nie maklik nie. Dis, ag julle, maar dis ook, ek gaan nie ook nie. Dis my droom. Ek wil net seentjies hê. Rarig. Ek bid elke aand, liewe Jesus, net seentjies, asseblief, net seentjies. Ek wil 'n seentjie mamma wees. Ja, daar's 'n storie rondom dit, maar Nee. ja. Sê gou vir my, watse tipe verblyf het julle hier? So ek weet julle het nou gesê die boonste kamers is familiekamers. Ja. So en jy het gesê besigheidsmense kom deur. So ek neem aan julle het single, double, twin, family. Ja, so met die, ag, ek wil dit nou nie lelik stel nie, maar my pa se ontwerp was maar redelik ou doos. En wat hy bo geskep het, hy het die ontwerp bo geskep in 'n mate van, hy het my ma gesê, "Luister mamma, as jy in 'n gastehuis kom, of jy in jou plekkie woon, dan woon jy nie in die badkamer nie. Jy woon in die kamer." En jy sal sien daai boonste kamer, badkamer is regtig baie klein. En die kamers is baie ruim. Maar hierdie deel wou ons meer luxury maak. Ons wou dit meer authentic, uniek en boutique gemaak het. So ons het gesorg dat elke kamer ten minste 'n queen size bed in het. Ja, ek het gesien die kamers is huge. Maar dit is regtig lekker, definitief. Maar daar's twee, drie kleiner kamers ook wat dan, jy weet, net vir daai vinnige overnight In, and uit. go, ja. Maar ek hou van En dan wat jy lekker gesê het. cozy kamers daarbo, sorry dat jy doodpraat, maar daar's 'n lekker stoep ook daarvoor met 'n braai geriewe. Jy weet, Okay, so kom die braai mense saam. mag self kom braai, hulle kan hulle ding kom doen. Wonderlik. Want ek het gesien elke kamer het sy yskassie en ek sien daar is wynglase, daar is die koffiebekers. So julle is regtig ingestel op asseblief kom haal asem en voordat jy môreoggend weer moet gaan werk. Ek reis verskriklik baie vir werk en ek het nou die voorreg gehad om regtig meeste van ons land te sien en dit is vir my lekker as ek plekke vind waar ek kan sê, as ek terug gaan Mariental toe, ek gaan nêrens anders gaan slaap nie. Ek gaan slaap vanaand daar. Ag, Ek sal my ander kliënte gaan sien, maar dis net daai gevoel van jy is nou by die huis. Dit is baie baie lekker en hoe julle dit geskep het. En obviously Mariental is nie baie groot nie, maar dit is 'n baie goeie stopover vir toeriste wat van Suid-Afrika of Namibië toe kom, vir Namibiërs wat soontoe gaan. Mense wat ek weet nou een van my vriendinne kom in Julie maand, kom sy van Duitsland af en hulle 3 weke en snaaks genoeg hulle eerste stop gaan in Mariental wees. Great. Sy En weet dan waartoe. kom hulle deur. Nee, ek weet waar toe ek haar gaan stuur. Panic not. Ja, nee. Ek weet wat ek nou net bebylas is, hierdie braaikamer vir my is elke dag oop. So asseblief, as ons moet braai, dan braai ons. Ek het genoeg hout. Maar ek moet sê dit is 'n voorreg van Namibiërs. Ek meen, jy kom kuier by mense en hulle is net onmiddellik soos, weet julle wat, kom sit by ons, kan ons vir julle 'n glas wyn skink? Julle kinders kan speel. Ag, julle moenie worry nie, ek steek gou-gou die vuurtjie aan. Ja. Ons gaan haal die vleisie. Dit is wonderlik. Speaking of kombuisdinge, ons gaan gou-gou 'n breek vat en dan gaan ons, ek glo Janke is in die kombuis saam met Chef Rihanna. Oh. So ons gaan gou kyk wat se lekker ontbyt maak hulle en dan gesels ek en jy weer. Cool, man. See you guys soon. NTTS Namibia Car Rental Safaris. NTTS Namibia Car Rental Service is a Namibian-based car rental agency. Whether you need hassle-free airport transfers or wish to rent a vehicle for the duration of your stay, NTTS Namibia's modern fleet has you covered. With a range of booking options, you're always good to go. Book online with us at nttsnamibia.com or call our customer care. Visit our website www.nttsnamibia.com for more information and exclusive deals. Baie welkom terug. Ons is uiteindelik by my gunsteling deel van die dag, in die kombuis. En ons het vir Rihanna wat vandag vir ons iets ongeloofliks lekker gaan maak. Rihanna, vertel 'n bietjie vir my, wat gaan ons maak? Ek het 'n voeltjie hoor fluit van 'n omelet. Baie dankie. Ons het twee eiers met wors en bacon. Dan het ons omelet. Okay. En is daar 'n geheime bestanddeel wat daar inkom? Daar is 'n geheim bij ons, bij wors en bacon sit ons roereier in. Okay, dit klink interessant. Yes. En gaan ons nog ietsie bymaak of gaan ons net eers die omelet maak? Ons sal eers die omelet maak. Okay. En dan gaan ons, as ons hom bemeester het, gaan ons bacon en eiers. Bacon eiers. Dit klink vir my reg en ek het gehoor julle is bekend vir julle lekker brood wat julle maak. Ja, ons het 'n lekker gebakte brood wat ons hier so self gebak het. Is lekker. Ek sien uit. Ek sien baie uit. Riana, kom ons begin by die omelet, want ek is nou honger. Okay. Wat moet ons eers doen? Eers moet ons die ingredients maak hierso. Dan kry ons so eers die eier, die mushrooms, die ham is hierso, die peper is hierso. Dan klits ons eers die twee eiers hierso. Okay, is daar iets wat ek vir jou kan doen? Ja, ek kan dit vir my hierso help met die klits. Dan sal ek so lank die ingredients maak. Okay, so ek Hierso. gaan die eiers klits. Hier is die twee eiers. Ons gebruik net twee eiers vir omelet. Okay. Alsy. Nou ek moet sê ek het baie lank terug my eie omelet gemaak. So ek hoop Rihanna kan my vandag iets leer, want my omelette kom nooit lekker uit nie, as ek nou eerlik moet wees. Nee, as jy dit bietjie met 'n gesagte en 'n taste, dan sit jy net 'n bietjie boter in, dat dit bietjie gemaklik voel, dan maak jy dit net so reg. So my eintlik wat jy nou vir my sê, is dit moet met liefde gemaak Dit moet met liefde gemaak word. So nie vinnig in die oggend wanneer 'n mens haastig is nie. Ah. Okay, Met liefde. Ons het tyd vir omelet om te maak. Dit is, ja, dit het ek nooit in die oggend nie. Jy moet nou vir my sê hoe lank ek hierdie eiers moet klits. Is daar As ons so net 3 sekondes. Is hy reg As het- so? Ja. Oh, sy. Okay. Dan sit ons net die boter hier so in vir die eier, Ek neem aan dis nou sodat hy nie vasbrand. dat dit nie vasbrand nie. Okay. So jy moet so maak dat jy nie die hele boter ook in die pan insit nie. Die so moet ook afgedraai word. Okay. So dat dit net laag bietjie is sag te belangrik. wees. Ja. Okay. So En ons dan het ons eers die eie. Ons eers die eie in. Ek moet sê ek is mal oor die reuk van gebraaide eie. Ja, dit moet net so vir 5 minute. Nie so lank nie, hulle moet net bietjie sag wees. Ja. Want as hy rou is, dan gaan dit nou nie so lekker Dit werk. sal nie so lekker uitkom nie. So Rihanna, terwyl ons nou hier besig is, hoe het jy in die kombuis beland? Was dit 'n liefde van jou wat jy nog altyd gehad het of Ja, dis 'n liefde. Wat ek in die kombuis is nou die 9de jaar wat ek nou in die kombuis is. Okay, so jy sal En ek is so lief vir kos maak. Wie hou nou nie van lekker kos eet nie? Okay, so nou gooi jy. So ons sit nou die hele ingredients in. Okay. Dan sit ons 'n bietjie peper in. Dis 'n paprika vir die lekker smaak. So jy sien nou hierso, Ek sien. die boter is nog bietjie mint. So ons moet bietjie boter bysit, laat dit nie bietjie vassit nie. Ja. En wie het vir jou leer kos maak? Ja, meneer Sevenjaal het vir my geleer om kos te maak. Okay, en ek neem aan jy het dit natuurlik baie geniet. Baie goed gedoen. Welkom terug, julle. Stefan, ons het nou net gesien hoe Janke saam met chef Rihanna daar in die kombuis, sy is nou besig om lekker ontbyt te maak en sy sê jy het haar leer kook. Maar ek hoop regtig waar dit het uitgekom soos dit moet. Nee, ek glo met Rihanna se ondervinding is dit definitief so. Ja, weet jy, ek het vir almal hierso maar probeer leer. Ek dink hulle het baie van hulle eie entoesiasme ook maar ingeneem. Maar ja, daar was definitief 'n groot liefde wat uitgepop het toe ons die gastehuis begin het. Ja, dit is ek dink deel van bed and breakfast het gesê kom ons fokus op ontbyt en maak dit lekker. Jy weet, as mens lekker begin met jou dag, 100%. dan is jou hele dag 100%. lekker. Nee, ek stem Jy weet, saam so met jou. ja, ons is ongelukkig nou net bed and breakfast. Of gelukkig, want Ja. ek gaan nie ook nie. Ek is uit en uit 'n ontbytmens en ek voel as ek lekker geëet het die oggend, soos jy sê, dan is jou dag so soft set up. Jy kan nou nie 'n slegte dag hê nie. En mens voel soveel liefde in 'n ontbyt. En Rihanna het spesifiek genoem, julle doen die brood hierso. Dit is 'n tuisgebakte broodjie en ek kan nie jok nie. Ek en my kollega voel baie sterk oor as jy by 'n gastehuis is en Daar is ontbyt. Dit moet ten minste 'n tuisgebakte brood wees. Maar Want dit is daai liefde wat vir jou Die net brood sê, was ook nogal 'n lekker ene gewees, want kom ek vertel vir jou dit. So hierdie kamer se nou hier afloop. Ekskuus, al ons kykers kan nou nie sien nie, maar toe ons begin het, ons het die dag oopgemaak en toe het ons nie 'n saal, saal of een. Ja. Toe bedien ons letterlik al ons ontbyte hier Op die stoep. Op die Oh, stoep. way. Dit was nogal beautiful Dis geweest baie en spesiaal. ek maak die kos uit ons huis uit, jy weet. So dit was een van daai oomblikke gewees van Stefan, hierdie bedryf gaan nie werk nie, of ons gaan skei of jy kry kombuis. Jy weet. Gelukkig het ek kombuis gekry. Maar ja, ons het alles gepush van ons huis af en dan kry jy alles wat jy nodig het op jou tafel net buitekant. En toe ons nou die eetsaal ontwerp en ons het hom half hoe ons hom wil hê. Toe sê ons maar nou kort nou, daar's nou een uniekheid weggevat, so kom ons kry nog 'n uniekheid. En die brood was definitief dit. Jy weet, die brood is dis elke dag knie een van my mense dit. Dit maak so weer rond is, jy weet. So die brood gaan môre weer anders te proe, maar ek proe nog steeds die liefde in dit. 100%, maar dit is wat dit spesiaal maak, want vandag is dit Chef Dolly se en môre is dit Chef Rihanna se. En jy het vir hulle almal geleer. So ek neem aan jy self hou baie van kos maak. Ja, ek love it. Van waar af kom daai liefde? Dit kom van skool af. Ek het een keer, ek dink was graad 11 geweest, dis sê ek vir my pa, luister maar, ek wil kos maak. Sê my ma vir my, Stefan, jy is mal. Jy gaan dit nie doen nie. Jy gaan 24 uur op jou voete staan. Jy gaan dit nie doen nie. En toe sê ek, okay, maar ek wil nou nie 24 uur op my voete staan, so kom ek doen dit nou maar nie. Ja, en van daar af het ek Stellenbosch toe gegaan. Ek like dit om te sê ek het BCom vrouvang gaan swat. Wonderlik, ten minste is jy eerlik daaroor en jy het 'n beautiful vrou gevang, so jy wen al die pad. Ek het dit gekom. Ja, ek wou nou net gesê het, jy het jou graad gekom, Laurie, well done. Ja. Namibia is a land of movement, with waves that never stop reaching forward. Here, adventure is not something we search for. It is something we are born into. In every corner of this country, creativity rises from artists, from athletes, from dreamers. And when the world comes to explore Namibia, they discover something extraordinary. Because when sport moves people, creativity moves ideas, and tourism moves the world toward us, something powerful happens. A platform where movement meets imagination, where industries connect, where opportunity grows, where Namibia's next chapter begins. Welcome to the Creative Sport Tourism Expo. Exhibit, partner, experience, creative sport tourism. Baie welkom terug. Ons is nou uiteindelik by die eetdeel en ek sien baie uit, want hierdie lyk heerlik. En hier saam met my is sit Tolly, sy is ook een van die chefs. Tolly, vertel vir my 'n bietjie meer van jou. Hoe lank werk jy al hier? Wat maak jy? Vertel vir my. Ek wil weet. Okay. My naam is Tolly. My van is Korobek. Ek is 2 jaar hier by Mariental Boutique Guest House. En ons ontbyt, ek is by die kombuis. Ons bak brood. Ja, ek het gehoor Lekker. van hierdie lekker brood. Ons het 'n lekker heerlike brood wat ons bak. Ons bak dit altyd by die huise ook vir ons kindertjies, ons mans en dan En dis nou hierdie ouetjie wat hier staan. Yes, dit is presies Ek die sien baie broodjie. Yes. Vandag se broodjie is van Rihanna. Wat sy hom My gebak kollega het. gebak, Okay. ja. Dis 'n heerlike broodjie. As u dit nou proe, dit is baie heerlik. En dan dit is dit en die omelet is baie heerlik, sag. U gaan dit baie geniet. Ek is seker ek gaan dit baie geniet. Maar jy moet nou eers vir my sê, wat is die geheim van broodbak? Dit is eintlik nie Is dit in die knie? Is dit in die suiker, die sout? Dit is as jy dit met liefde bak, dan kom dit baie heerlik uit. Ek dink dis baie waar, ja. Yes. Okay. Ek gaan van hierdie broodjie heel eers hap. Okay. En dan eet ons van ons kos. Dis reg so maar. Want hierdie lyk baie lekker. So ek gaan hier 'n broodjie vat. Ek gaan hom eers sonder die botter proe. Dis reg. Want ek voel as jy 'n broodjie sonder botter eet, dan proe jy hom die beste. Yes. Dit is heerlik. Dit is baie lekker. Ek moet sê, Geniet ons ontbyt hier, baie lekker. Baie baie dankie, Tolly. Ek moet jou sê ek is sover baie beïndruk. Want ek eers my omelet ook hap. Wat dink jy van Rihanna se kook skills? Het sy hom lekker gemaak? Toe ek hierso gekom het, het sy vir my baie inspireer en vir my baie gewys hoe sy begin het met meneer Niel en dus hoe ek die omelet en die Engelse breakfast van ons te maak. Jy So moet sy het dit jou eintlik geleer. Yes, sy het my hierso geleer die omelet. Ek het hom eintlik 'n bietjie hoe moet ek sê, dit was bietjie hard, maar sy het vir my gesê moenie haastig wees nie. Wees rustig en dan maak jy net soos ek vir jou wys. Okay, so sy het 'n baie goeie werk gedoen om jou op te lei. Yes, sy het my opgelei. Maar ek is baie bly en ek is baie bly sy het jou so mooi wys gemaak. Ons gaan nou heerlik eet en ek is seker al die gaste kan nie wag om by julle te kom bly en van julle heerlike ontbyt te eet nie. Ons hy, kom ons eet. Okay. En so kykers, kom nog 'n wonderlike episode van On the Rocks tot op 'n einde. Maar Janke, vertel vir my, hoe was daai ontbyt gewees? Dit was heerlik geweest. Dit Uit die het boeke, my lekker gelyk. Die tuisgebakte brood. Oef, ek was skoon jaloers. Dit was heerlik geweest. Ek sal terugkom vir dit. Great. En ek hoor julle het 'n lekker stoepchat gehad. Dit was great. Dit was so lekker om mense te ontmoet wat sulke familiewaardes uitleef. So ek dink Boutique Guesthouse Mariental skree familie, dit skree huis. Huis, Dit is net 'n definitief. lekker plek om te kom. Ja, en ek dink enige iemand wat hier verbyry, moet beslis hier kom oorslaap. Definitief. En hulle moet onthou, hoe boek jy hier? Jy gaan kyk op ons webwerf by enjoy.my.na. Daar sê julle, Daar sê. ons sien julle weer volgende week. Bye. Bye.